Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons bespreek by les 6 hierdie week die twee getuiges. Ons geheteks is in Jesaja 40 vers 8. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van ons God hou stand in ewigheid. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat ons U woord kan bestudeer. Dankie dat dit vir altyd hou. Dankie Here dat U U woord beskerm het. Ek vra dat U ons sal help om dit te waardeer en so insig en wysheid op te doen. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 7 Mei. Die twee getuies word doodgemaak. Kom ons lees Openbaring 11 vers 7 tot 9. En wanneer hulle hy, hulle hele getyennes volëindig het, sal die dier wat uit die afgrond opkom, teen hulle oorlog voer en hulle oorwin en hulle doodmaak. En hulle lyke sal lê op die straat van die groot stad wat geestelik genoem word Sodom en Egipte, waar ook ons Here gekruisig is. En mense uit die volke en stamme en tale en nasies sal hulle lyke 3 en 'n halwe dag lank sien. Ek moet toelaat dat hulle lyke in die graf gelê word nie. In 538 n.C. stortte die heidense Romeinse ryk ineen, waarna keiser Justinianus sy siviele, politieke en godsdienstige outoriteit van Paus Vigilius oorgedra het. Dit het begin van 'n lang tydperk van middeleeuse kerkheerskappe gemerk wat voortgeduur het tot 1798 na Christus. Op daardie jaar het die Franse generaal Berthier in opdrag van Napoleon Rome sonder weerstand ingeneem op 10 Februarie 1798. Pope Pius die 6de is gevange geneem en na Frankryk gebring waar hy later oorlede is. Hierdie gebeurtenis het die einde van die sekulêre oerheid van die Romeinse kerk gemerk, soos voorheen profeties voorspel was. Die 1260 dae of jare wat in Daniël en Openbaring uitgebeeld word. Dit is 'n kragtige bewys van die waarheid van Bybelse profesieë. Daniël wat geskryf is 500 jaar voor Christus. Het gebeurtenisse wat 2300 jaar later plaasgevind het akkuraat voorspel. Dit versterk ons vertroue in die profesie van die Bybel. Tydens hierdie tydperk is die waarheid van die evangelie deur die getuienis van die woord bewaar geblei. Maar daar was nog groter uitdagings wat die Bybelse waarheid bedreig het. Die draak uit die bodemlose put Satan het oorlog teen die skryf gevoer, veral deur die Franse revol revolusie wat in 1789 begin het. Tijdens die Franse revolusie het die Franse regering die kultus van die rede 'n staatsgesubsidieerde ateïste godsdiens gestig met die doel om die Christelike godsdiens te vervang. Kerke is omgeskep in tempels van die rede. In 'n vrou is as godin van die rede op 'n troon geplaas. Bybels is in die strate verbrand en daar is verkondig dat God nie bestaan nie en dat die dood net 'n einde is. Satan het deur goddelose mense gewerk om die twee getuies van God te vernietig. Hulle lyke sou lê, soos Openbaring 11:8 sê, op die straat van die groot stad wat geestelik genoem word Sodom en Egipte waar ook ons Here gekruisig is. Egipte verteenwoordig 'n kultuur van afgodery en die ontkenning van die ware God, soos in die tye van Moses. Sodom staan vir grof onsedelikheid en immoraliteit. Gedurende die Franse revolusie is die twee getuies van God, die ou en die nuwe Testament, in die gees van ateïsme en ons sielykheid vernietig hierdie tydperk van goddeloosheid het ten minste 3 en 1/2 jaar geduur vanaf 26 November 1793 toe 'n dekreet in Parys uitgereik is om godsdienst af te skaf tot 17 Junie 1797 toe die Franse regering sy beperkings op godsdienst opgehef het kom ons bid saam Onser Almagtige Vader, dankie dat ons weet dat al het u woord amper weggegaan, dat u dit nog steeds bewaar het. Dankie Here vir die voorreg om vandag u woord te kan bestudeer. Dankie vir die inligting wat daarin is wat ons kan weet is waar. Dankie Here dat die profesie hulle self bewys het. Dankie vir die geskiedenis dat ons kan terugkyk en sien u woord is werklik waar. Habbetyre dat ons dit nie sal vergeet nie en dat U ons elkeen sal gebruik om U woord met ander ook te deel sodat die waarheid oral kan openbaar word sodat U ons kan kom haal. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseen.